Goed, dan is dit koffie se beurt. Ons kuier by die fisio departement. En hier moet die ouwe soms self seer kry om te leer hoe om ander mense weer recht te maak. En om ons self seer te maak, sit ons hulle deur 'n strawwe hindernisbaan. Goeiemiddag, ek is Chris. Ek is hier van die Universiteit van die Vrystaat se fisio departement. Ons gaan vandag vir julle 'n bietjie wys wat ons hier doen. Deur om 'n bietjie mense te help, moet ons maar 'n bietjie self masseer kry en op onsself oefen. So ons het gou vinnig soos in 'n vinnige hindernisbaan hier uitgepak. So, kom ons gaan. Let's go. Gereg? Ja! Eerste ronde. Dodgeball op krikke. Yeah, baby. Okay, sy is uit. Beseer, dan neusie verby. Tada! Volgende ronde, maagrol op rooi borse. Ek dink hy is uit. Nou, skielik, 'n vinnige skelm bonus stage, wat ons mense 'n bietjie seer maak. Okay, go! Ronde 3, wielietjie oor die parallel bars. Goed, en ons derde deelnemer is uit. En vir ons voorlaaste ronde, met slegs 2 deelnemers oor, die rolstoel reusies en die bedspring. Oeps, ek dink iemand is uit. Maar styf op haar hakke is ons laaste deelnemer, ons enigste oorblewe deelnemer wat ek dink die wedstryd gaan vat. Cornia, sy het gewen. Cornia, hoe voel jy? Ons maak 'n moeg hoor. Het jy gebly jy gewen? Ja, baie, yes. Die prys vandag is jy kan almal behandel.